Goeie dag en weer eens baie welkom hier saam met ons en ook aan al ons kykers, baie welkom. Is goed dat jy weer ingeskakel het op die woord ons erediens tyd saam. Nou ons is besig met ons reeks oor lewensverse en ons gaan vandag kyk na hoe lief het God my werklik. So voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam en ons maak sy naam groot. Ek wil vandag met jou praat oor die liefde van God die Vader vir jou. Hierdie is seker die belangrikste identiteit, die belangrikste kennis, ehm die belangrikste emosionele wese wat jy moet weet in jou lewe. Hoe lief het God die Vader my? Nou kom ek gaan verduidelik vir jou 'n bietjie deel van ons probleem in ons teologie. As jy Calvinisties of Protestant of iets soos dit groot geword het, het jy groot geword met God is liefde. Jy het nie jou probleme al mee nie. En die Vader is 'n liefdevolle Vader in die hemel en alles en jy't akademies baie kennis oor God se liefde, maar in jou hart sit jy met 'n ander wete, 'n ander gedagte. Kom ek gaan verduidelik dit vir jou. God is lief vir Adam en Eva, nê? Maar toe sondig Adam en Eva en toe Adam en Eva gesondig het, toe straf God hulle. En hulle word toe uit die uh tuin van Eden, uit die paradysheid, word hulle toe uitgegooi. So iets in die mense denke skop vas. God is lief vir my, maar as ek sonde doen, dan bring dit skeiding tussen my en God. En so so lees jy deur die Ou Testament van God is lief vir die mens en God gee hom vir die mens en God wil Israel help. Maar elke nou en dan dan maak die mens droog. Israel is sondig en ons sonde vorm 'n skeidsmuur tussen ons en God. En die volk Israel kry straf. En dan kom jy by die evangelie van Jesus Christus uit. En jy hoor dieselfde boodskap. God is lief vir die mens. Maar die mens het gesondag en daarom wil God die mens straf en God wil die mens die dood gee want die loon van die sonde is die dood maar gelukkig toe kom Jesus en Jesus kom tussen jou en God in en tussen my en God in en nou straf God my nie meer oor my sonde nie want Jesus het tussen in gekom en Jesus dra die straf en Jesus vat die straf van die hel en die straf van die dood op hom en nou is ek en jy vergewe. Al hierdie goed klink vir jou en my soos goeie teologie. Ek dink nog niks wat ek nou gesê het het vir jou gesê. Ja, en dis die waarheid. Uh ons doen sonde en sonde verdien straf, maar gelukkig omdat Jesus tussen in gekom het, straf God ons nie meer nie. Maar wat ons eintlik sê in hierdie denke is iets van God is nie regtig lief vir my nie want ek doen sonde. Ja, hy wil lief wees vir my, maar ek se sondaar. En omdat ek 'n sondaar is, ehm um, wil hy my eintlik straf en verdien ek eintlik straf en gelukkig kom Jesus net betyds tussen my en die Vader, in, anders het die Vader my gestraf en Jesus dra die straf en nou is die Vader nie meer kwaad vir my nie want Jesus is tussen dit. En iets in jou en my denke is iets van God is hier reg lief vir my nie. Hy's lief vir Jesus want Jesus het reg geleef en hy's lief vir my omdat Jesus tussen ons is. Kom ek gee jou 'n ander verduideliking. En dis maar net 'n prentjie waarmee ek Anders gesit het. Dalk sit jy nie met daai prentjie nie, dit sal goed wees en ek sal bly wees as jy nie daai prentjie het nie, maar iets van die prentjie van van die Vader sit in die hemel en ons word mos die bruid genoem en die Vader sit in die hemel en hy kyk na die aarde en daar's die mensdop. En Jesus kom by die Vader met hierdie versoek. Vader, kyk hierdie mooi meisie. En daardag Jesus met my op En die vader kyk en sê, "Mmm, nie te mooi nie. Ek sê, kyk al die sonde. Kyk al die vlekke, kyk al die probleme. Uh, ja, my seun, ek dink jy kan dalk bietjie beter doen, jy weet? En dis die gedagtes wat ek al te gekry het van die Vader hou van my omdat Jesus van my hou. Ek is nie noodwendig die Vader se eerste keuse nie want ek se sondaar en hy hou eintlik nie van my en my sonde nie maar hy kies Jesus en Jesus hou van my en Jesus het vir my gesterf en daarom kies die Vader my. Dit was 'n beeld waarmee ek vir lank gesit het en dis 'n verkeerde beeld. Dat God net met my uithou. Dat God net uh nou en dan van my hou wanneer ek soet is, maar anders is ek 'n sondaar. Kom ek gee vir jou die regte beeld van die Vader en die Seun en die Hemel. Dis meerige geval van die Vader sê vir die Seun: "Wauw, kyk daai bruid." En hy wys na my en jou op aarde, ten spyte van ons sonde. En die Vader sê: "Ek is klaar lief vir haar. Sy is klaar mooi. En ek wil my liefde op haar uitstort, maar as gevolg van sonde hoor sy dit nie." as gevolg van al haar sonde en selfsugtigheid sien sy nie hoe lief is ek as vader vir haar nie en sy's vas in die sonde en vas in die leuen en die duiwel en dan sê hy my seun wil jy haar nie gaan red nie jy sien dit is bietjie anders As jy sien, God is klaar lief vir jou en hy stuur sy seun Aarde toe om jou daai liefde te kom wys en te kom red en jou terug te bring Vader toe. Dan is dit bietjie 'n ander se beeld as 'n seun wat met 'n meisie by die pa opdaag en sê: "Ha pa, wat dink jy nie pa sê eh uh, nee my seun, jy kon beter doen, maar okay, jy hou van haar so. Okay, ek 'n ma hou ook maar van haar, maar eintlik hou hy nie van jou nie." Jy sien God hou van jou. God is mal oor jou. Hy's klaar lief vir jou net soos jy is. Jy vra my dalk, Anders, waar kom ja aan hierdie hierdie anderste denke oor my sonde en die sonde is 'n skheidsmuur en God wil my eintlik straf? Waar kom jy raan dat God nog steeds lief is vir my? Wel, my lewensvers. En ek dink baie mense se lewensvers, Johannes 3:16. Seker die bekendste vers in die Bybel, nê? Nee? Want so lief het God die wêreld gehat dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê oor mooi want so lief het God jou gehad die wêreld gehad dat hy sy enigste seun wat lanksoos gesit het gesê het my seun wat gaan ons doen om haar ons liefde te wys. Hoe gaan ons al weer terugkry by ons? Jy sien, die Vader verdra jou nie net nie. Die Vader is nie net die heeltyd gereed om jou te straf nie. Jou sonde is nie besig om 'n skeiding tussen jou en God te bring nie. Daai sonde waarmee jy so worstel. God kyk deur daai sonde en hy sê, "Maar ek's nog steeds lief vir jou. En wat kan ek doen om jou te help?" My seun, wil jy nie gaan nie? En nou Jesus is so lief vir jou dat die Vader dwing nie die seun om te gaan nie. Die Vader manipuleer nie Jesus om te gaan nie. Die Vader sê my seun, hoe gaan ons dit doen? En die seun offer dit. Ja, ek, ek het nou so rukkie terug met 'n man gepraat wat vir my sê, weet jy, hy hy, hy sukkel om die Vader liefde van God te sien, want as God soveel liefde is, hoe verlaat hy sy seun laat sy seun moet sterf? Hoor mooi. Die Vader het nie Jesus gedwing, gemanipuleer, geforseer om te gaan sterf vir ons as mens nie. Die Seun het dit gekies. Jesus het jou so lief dat hy kies om na jou toe te kom en soos wat 'n seun 'n meisie chafe en flirt en en en, en probeer impress en, en beïndruk, so kom Jesus en hy kom wys liefde vir jou en my. Nie om die Vader tevrede te stel nie. Hoe mat hy lief is vir jou. En wanneer jy nie begin dink oor God se liefde en Jesus se liefde vir jou, dan begin Johannes 3 vers 16 sin maak. Want so lief het God jou gehat en so lief het Jesus jou gehat dat Jesus are toe gekom het. Sodat elkeen wat nou daai liefde van Jesus ontvang, hy kan nou na die Vader toe gaan en die Vader het hom lief en Jesus het jou lief en jy leef nou in daai liefde. Kom ek sluit af met hierdie gedagte. Hoe belangrik is dit vir jou en my om hierdie korrekte Vader liefde te sien? Alles in ons lewe word bepaal deur hierdie Vader liefde. Dis ieër wanneer jy by 'n dokter hoor jy het 'n siekte en jou vader liefde is die reg nie jou eerste gedagte is gods kwaad vir my god straf my god wil my nie help e hoe in hierdie krisis wat nou wanneer jy jou werk verloor wanneer gewelde invloed op jou lewe het of iets met jou gebeur wanneer daar enige iets negatiefs met jou en my gebeur is ons eerste gedagte god adam en eva ek het gesondag hy's kwaad vir my hy straf my ons eerste gedagte is nie dossə God in die hemel, 'n Vader in die hemel wat my liefhet en maakie saak wat nou net hier op aarde met my gebeur het nie. God het my nog steeds lief en wil die beste vir my en hy gaan my hierdeur help. Dis hoe belangrik 'n korrekte vaderliefde is. Dit beïnvloed elke dag van jou lewe. Toe ek hierdie weer vir 'n ander vriend verduidelik, toe sê hy vir my, "Weet jy, sy pa hier op aarde is die een persoon wat jy nie wil teleerstel nie. Jy sien as jy as jy die korrekte vaderliefde het, dan is heiligheid nie 'n klomp wette in die Bybel nie. Dan is heiligheid nie 'n klomp moets en moenies. Ek moet Bybel lees, ek moet bid, ek moet my geld vir die kerk gee. Ek mag dit doen nie, ek mag dit doen nie. Ooh, ek gaan my straf, hy's weer kwaad. Nee. As jy korrekte vaderliefde het, is hy die een persoon wie jy wil behaag. Jy doen nie goed verkeerd nie want jy's lief vir hom en en dit kom maklik en en jy wil hom nie teleurstel nie en en jy is net so dankbaar vir sy liefde. Hoor wat sy 1 Johannes 4 vanaf vers 16 af oor hierdie Vader liefde. Hy sê ons lief uit die wete en is absoluut oortuig daarvan dat God ons liefhet. God is die liefde self. En almal wat uit die liefde leef, leef in 'n hegte verhouding met God en God met hulle. Hiertoe is God se liefde ten volle in ons verwesenlik dat ons vrymoedigheid kan hê op die oordeelsdag. Ons leef immers op dieselfde wyse as Christus in hierdie wêreld. Hoe leef Christus sonder vrees? Volmaakte liefde het nie plek vir vrees nie. Volmaakte liefde dryf die vrees uit omdat vrees nog met straf behep is. En wie aanhou vrees het nog nie die volmaakte liefde bemeester nie. Hy sê, "Hoe leef ons? Ons leef uit 'n vaste wete en 'n absolute oortuiging dat God, die Vader, my liefhet." Hy sê God is liefde. En solank as wat jy in daai liefde leef. Hy sê leef jy soos Christus. Hoe leef Christus? Sonder vrees. Sonder skuldgevoel, sonder aanvalle, sonder pakslaa. Hoe leef ek en jy? Permanent skuldig. Permanent nie goed genoeg nie. Permanent twyfel ons of God ons liefhet of ek genoeg gedoen het dat God met my tevrede sal wees en Os God nie al moeg vir my nie. Ek het al gehoor hoe sê mense. Weet jy maar God kan nie net aanhou vergewe en vergewe en vergewe nie. Iewers moet God moeg word. Dis en dis wat ek en jy nie verstaan van sy liefde nie. Sy liefde kan nie moeg word nie. God het jou lief. Hy het al duisende jare die mens hom lief. En hy die mens hom so lief dat hy sy seun gestuur het. Die Vader het jou lief. En jy is die Vader se eerste keuse as bruid vir sy seun. En die Vader, om ons taal te, te gebruik, brag oor sy bruid. Hy brag en sê dis hoe sy lyk, like, dis hoe mooi sy is. Sy's geskape in my beeld en gelykenis. Sy lyk like soos my seun. En wanneer ek en jy vrykom van die vrees van skuldgevoel, van straf, van 'n God wat net met my uithou en 'n God wat my eintlik wil hel toe stuur en 'n God wat vir my kwaad is en 'n God wat vir my straf. Wanneer ek en jy vrykom van daai valse teologie, dan nou begin ons sien ek het 'n Vader in die hemel wat vir my baie lief is en wat niks kan omkeer om sy liefde op my te stort nie. Nie eens die hel nie, nie eens sonde nie van sy liefde is so groot en sy seun sê ek kom aarde toe en ek kom wys liefde vir die mensdom en niks kan ons skei van daai liefde nie. So kan ek jou weer 'n persoonlike vraag vra. Hoe sien jy God? Hoe beleef jy die Vader? Is jy altyd bang, regverstraf, vrees skuldgevoel of sien jy 'n hemelse Vader wat jou liefhet? wat vandag met sy arms oop staan soos die verhaal van die verlore seun. Waar die pa met sy arms oop staan om die seun terug te ontvang in die huis en maak nie saak wat hy gedoen het nie. Is dit jou prentjie van die Vader? Of sit jy met 'n Vaderbeeld vir wie jy nooit goed genoeg is nie? Godsdienst, te veel reëls, te veel wette, te veel skrifte, te veel goed wat ek moet doen. Of sien jy vandag daar's 'n Vader in die hemel wat jou verskriklik liefhet? en also seën in die hemel wat sê ek kom met liefde aarde toe om jou en die Vader vir elaar mekaar te verbind. Hoe sien jy God? Hoe beleef jy God vandag? Kom ons luister na hierdie volgende lied. Dis my eerste liefde So gou vergeet het wat liefde aan die kruis gedoen het Nee ek wil vandag saam met mense bid wat sê Andrius ek wil in daai vrede leef. Ek wil nie meer langer in daai skuldgevoel leef nie. Ek wil leef soos Johannes sê in die absolute wete dat God die Vader vir my lief is. Ek wil vrykom en ek wil net in sy liefde bly. Ek wil saam met jou bid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, mag elke mens met 'n prentjie leef van 'n liefdevolle Vader wat hulle kies. Wat weet dat God hou nie net uit met my nie? Wat weet dat God wil my nie eintlik straf, maar nou's Jesus tussenin en net oor Jesus straf hy my nie, maar dat ons sal sien ons sit met 'n hemelse Vader wat ons liefhet. So lief het God die wêreld gehaat dat hy sy seun gestuur het. En Here, wanneer ons in daai liefde bly, Mag ons weet u wil ons nie straf nie. Mag ons weet ons hoef u te vrees nie en mag ons 'n hartsbegeerte kry om u ons Vader te behaag en gehoorsaam te wees. Help elke mens met sy vaderhart en om te sien hoe lief het u ons. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.